Goeienaand vriende. So kom ons vanavond bij mekaar, juis in ons huise en ons vier fees. Wat se fees vier ons vanavond? Ja, dit is Hemelvaart. Hemelvaart is voor ons speciaal, dit is voor ons kostbaar om te denken oor dit wat Jesus voor ons gegee het en dit wat hij komt doen het. Maar vrienden, ek wil graag hê, ons moet vir 'n oomblik dink oor iemand vir wie ons moes groet voor die grendeltyd en vir wie ons nog nie weer kon sien nie. Iemand na wie ons verlang. Dit is dalk ook nou een goeie geleentheid om hulle te sien met een stukkie hoop. Ons dalk gou net vir 'n oomblik 'n boodskapie vir hulle ook stuur en dit kan dalk iets lei soos, "Haai, ek het aan jou gedink." Mag die Heilige Gees jou vandag vul met sy liefde, met sy genade, met sy wysheid. En dit is dan ook my gebed vir elke een van ons. Ek groet julle vandag in die naam van die Vader, in die naam van die Seun en in die naam van die Heilige Gees. Mag ons die Gees se teenwoordigheid in ons beleef. Mag ons hom ervaar. En mag ons weet dat hy by ons is. Vriende, ek wil julle uitnooi om vir 'n oomblik saam met my stil te raak. Dat ons vir 'n oomblik in gebed voor die Here kom en ons hoof te buig. Hemelvader, U is ons goed, U is groot, U is almagtig. En ons sê vir U dankie vir hierdie dag. Ja Vader, Seun, Heilige Gees wat in ons woon, mag ons vandag U teenwoordigheid ervaar, mag ons U wysheid raak sien en die insig te gebruik in ons lewe. Mag ons vandag die hemelvaart herdenk in dankbaarheid, omdat die hemelvaart van U, Here Jesus, nodig was vir U, Heilige Gees, om in ons te kom woon. Heilige Gees, breek ook vandag die waarheid vir ons oop. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons skriflesing vandag is Johannes 16. Johannes 16 vers 1 tot 15. En ek gaan dit tog vir ons lees. Kom ons luister na die woord van die Here. Hierdie dinge sê ek vir julle sodat julle nie afvallig word nie. Die mense sal julle uit die sinagoges ban. Daar kom selfs 'n tyd dat elkeen wat een van julle doodmaak sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar ek sê dit nou vir julle, sodat wanneer die tyd daarvoor aanbreek, julle daaraan moet dink, dat ek dit vir julle gesê het. Ek het dit egter nie van die begin af vir julle gesê nie, omdat ek nog by julle was. Nou gaan ek na hom toe, wat my gestuur het, en tog vra niemand vir julle, vir my, waar gaan u heen nie? Maar omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Toch sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan die sonde en dat dit die reg aan my kant is. En dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe en julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wêreld is klaar veroordeel. Ek nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy vir julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor. En hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wat hy aan my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Ons lees net tot daar. Kom ons kom weer terug by net nou se vraag. Wie is daar wat jy al moes groet, dalk in die tyd voor grendeltyd, en dat ons mekaar nog nie weer gesien het nie,
dat ons verlangen naar mekaar groot is. Ja, dalk het jij iemand meer permanent gegroet. Dalk het jy iemand verloor aan die dood. Dalk is jou tot ziens niet zo eeuwig nie, nee. Dalk het jy net vir jou kinders tot ziens gesê, nadat hulle getrou het, en dat hulle nou op 'n ander plek bly en op 'n ander plek werk. Ja, dalk moes jou kinders oor see trek. Dalk is hulle ver van jou af. Dalk moes jy vir vriende tot ziens sê, omdat hulle weens omstandighede moes wegtrek. Ja, in ons leven gebeurt het dat onze mensen moet kubai sê. Dit gebeurt. Dit is de realiteit van die leven waarin ons woon. En dit is nie lekker nie. Dit is nie lekker om vir mense baie te sê nie. Partykeer sê jy baie en jy weet nie of jy hulle weer gaan sien nie. Partykeer is daardie tot ziens, totdat ons mekaar weer sien, partykeer weet jy in jou hart, ek dink nie ek gaan hulle weer sien nie. En dit is nie een lekker gevoel nie. Jesus kom in die week voor sy kruisiging by sy disciples, en dan sê hy 'n klomp dinge vir hulle, en hy skok hulle eintlik so bietjie in die dinge wat hy vir hulle sê. Dinge soos, hy moet sterf. Dinge soos, een van hulle gaan hom verraai. Nog erger, nog een gaan hom verloon. Nee, dit kan nie wees nie. Jesus, wat die Messias is, sê, ek moet weggaan. Ek moet gaan na die een wat my toegestuur het. Ek moet gaan na my Vader toe. Hy sê, die Heilige Gees sal julle lei. Maar, hulle verstaan het nog nie. Sy volgelinge weet nie hoe om op te tree nie. Want ons lees hier, dat hy sê, ek sê vir julle, ek moet na my Vader toe gaan, maar nie een van julle vraag my, waarheen gaan ek nie? Hulle weet nie hoe om op te tree nie. Hulle weet nie wat om te sê nie. Hulle weet nie wat om te vra nie. En ongelukkig is dit die realiteit van 'n lewe sonder die Heilige Gees. Want ja, hulle kan vir Jesus sien. Hulle kan hom hoor. Dit maak sin. Maar hulle gees en hulle binneste het nog nie met die Here sin saamgesmelt nie. Nee. Hulle is maar nog net hulle self. En die God staan aan die buitekant. Dan kom Jesus en hy sê, ek het 'n klomp dinge om vir julle te sê, en ek wil het vir julle sê, want ek wil julle waarsku, pas op vir afvalligheid. En kom ons wees vir 'n oomblik eerlik. Ons as mense hou daarvan om ons eie planne te maak. Wanneer ons lewe moeilik draai, wanneer ons snaakse paaie vat in die lewe, dan maak ons 'n plan. Ons sê nie verniet, 'n boer maak 'n plan nie. Nee, daar's altyd nog 'n opsie. Daar's altyd 'n ander plan. Daar is altyd iets wat ons kan doen. Maar die probleem is, dat ons in ons eie lewe partykeer hierdie keuses maak, hierdie besluite maak, wat ons juis verder wegvat van God se wil af. Want in hierdie oomblik maak ons staat op ons eie wysheid, op ons eie insig. En dit is nie altyd wat God vir ons beplan nie. Maar die probleem is, dat ons planne nie Godse planne is nie. Sien, as ons Christenskap ten volle uitleef, dan gaan dit bots met wat die wêreld doen en sê en dink. Dit gaan, dit is die realiteit. Ons kan nie daar verbykom nie. Die wêreld kan ons nie aanvaar nie. Nou, wanneer ons praat oor die wêreld, moet ons baie mooi sê waar praat ons. Ons praat nie hier oor spesifieke mense nie. Nee.
As ons gaan lees wat sê Paulus, dan sê hy, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Daarteen is ons stryd. Efesiërs 6. Wanneer ons praat van die wêreld, dan praat ons van mense wat oorheers word deur donkerte, deur duisternis in hulle lewe. Dit is waarvan ons praat. En die probleem is dat hierdie mense wat oorheers word met donkerte, met duisternis, met die bose, gaan nie gemaklik by ons voel nie. Ja, natuurlik is dit ons werk om uit te reik na hulle toe, om in liefde hulle te omarm. Dit is wat God van ons vra. Maar ons lewens wat in die lig is, maak hulle bang. Want daar's baie om weg te steek in die duisternis. 'N Vers wat vir my so kosbaar was, selfs as tiener, wanneer dit vir my voel ek pas nie in nie. Ek as Christen pas nie in nie. Psalm 1 vers 5. Daarom sal sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van regverdiges nie. Daar's 'n rede hoekom mense nie by ons inpas nie. Daar's 'n rede hoekom dit vir ons voel ons pas nie in nie. Want ons Christenskap sonder ons af van die wêreld. Dit is as ons Christenskap ten volle uitleef. En dit is die realiteit, vriende. Dit is hoe dit is. Die wêreld staan eenvoudig teen Christenskap. En die ding is, Jesus self sê dit. Die Here kom sê vir ons dat daar 'n botsing plaasvind tussen ons Christenskap en die wêreld. Dit help nie nou dat ons Christene is dat ons daar mou nie. Nee, dit help nie dat ons sê dit is onregverdig nie. Hoor wat sê Jesus vir sy disippels daar in hoofstuk 16 vers 2. Die mense sal julle uit die sinagoges ban. Daar kom selfs 'n tyd dat elkeen wat een van julle doodmaak sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle doen omdat hulle die Vader nie ken nie en my ook nie. Kyk net na ou Paulus toe hy nog Saulus was. Hy het gedink hy doen 'n diens aan God deur die Christene te vervolg. Nou, ons geloof is die een ding wat deur mense aangeval gaan word. Hoekom? Want dit is vir hulle 'n bedreiging. Kom ons gaan kyk in die geskiedenis. Ou Sadrag, Mesag en Abednego, of soos ons hulle ken, Salsak, Meelsak en Appeltjie Eenoog, né? Die drie manne is in 'n vuuroond gegooi net omdat hulle geweier het om te kniel voor 'n afgod. Ou Daniël is in die leeukuil gegooi. Waarvoor? Omdat hy aangehou het om God te aanbid toe die wêreld gesê het jy moet dit stop. Ons kan natuurlik gaan kyk na al die disippels se sterftes. Die gruwelike, onmenslike manier waarop hulle doodgemaak is. Die feit is die wêreld, die bose, dit wat daar buite is, staan teen Christenskap. Hy sê hierdie dinge vir hulle, dat hulle nie afvallig raak nie. Die probleem is, dat in hierdie oomblik staan God nog aan die buitekant. Hulle hoor dit, dit maak sin, maar hulle verstaan dit nie met hulle wese nie. Ek het baie al gewonder, hoekom is dit dat Petrus vir Jesus verloon het, maar soveel na hom doen nie? Hoekom is dit dat al die disippels weghardloop, maar vandag in die vervolgde kerk is daar mense wat nie sal weghardloop vir die vervolging wat kom nie? Dis eenvoudig. Hulle het nie die Heilige Gees op hierdie oomblik in hulle gehad nie. Die Heilige Gees moet nog kom.
En dit is dan wat Jesus wil sê. Hy sê, dit is juist die punt. Hulle kan nog niet verstaan nie. Hulle kan niet verstaan totdat die Heilige Gees in hulle kom nie. Ja, en Jesus moet weggaan. Jesus sê, zodat hulle niet vergeet wat hy vir hulle sê nie. Hy sê, byt vas. Hier kom moeilike tye, maar byt vas. Ek stuur die Heilige Gees vir julle. Hy sal vir julle die waarheid gee. Ek moet weggaan vir die Heilige Gees om te kom. Ja, hierdie disippels beleef in hierdie oomblik 'n stukkie droefheid, 'n stukkie hartseer oor die totsiens wat hulle moet sê. Hulle besef nog nie dat dit moet gebeur vir die Heilige Gees om in hulle teenwoordig te kom nie. Die Heilige Gees is natuurlijk nie gebonde aan een plek, nie gebonde aan een gesprek tussen mense nie. Nee, die Heilige Gees leef in elke een van ons, elkeen van ons wat in hom glo. En daarom kan hy reg oor die wêreld gelyktydig werk. Jesus is deur sy menslikheid gebonde aan een plek. Dit was die uitdaging. Maar nou kom daar 'n groter ding. Jesus sê, die Heilige Gees moet kom om in julle te kom woon. Met ander woorde, daar is 'n samesmelting van ons gees met Godse gees. En in hierdie samesmelting gee hy vir ons die waarheid. Die gees van die waarheid sal in ons kom woon. Hy wys vir ons wat waar is. Ja, en dit het ons nodig. Ons het sy waarheid in ons lewe nodig. Dan sê Jesus, en hierdie gees sal net vir julle sê wat ek vir hom sê. Nou is die vraag, hoe werk die drie eenheid se hiërargie of se verhouding? Ons dog dan nou die Heilige Gees en die Seun is op dieselfde vlak. Hulle is. Sien, die Vader en die Seun is een en hy verduidelik dit. En omdat die Vader en die Seun een is, is hulle wil ook dieselfde. Omdat die Vader en die Seun een is, is hulle boodskap dieselfde. Is hulle boodskap een, selfde met die Heilige Gees. Die Vader, Seun en Heilige Gees is een. En omdat hulle een is, sal hulle net sê wat die een doen. Daarom gaan die Heilige Gees net sê wat die Seun doen, want dit is wat hy self sê. Gees kan nie kom as die Seun dit nie besluit nie. Net soos wat die Vader die Seun gestuur het, moet die Seun die Heilige Gees stuur. Het gaan daaroor dat die eenheid stuur homself. Dis waar dit gaan. Maar sien, die Gees kan nog nie kom voordat die Seun nie die weg gebaan het daarvoor nie. Voordat die Seun nie heiligheid en reinheid gebring het vir gelowiges nie. Daar's hierdie vraag oor God wat nie sonde kan verdra nie. Beteken dit dan nou dat sonde vir God weghou? Nee. Verseker nie. God se soewereiniteit is soveel meer. God se heiligheid is soveel meer. Sien, God se heiligheid is van so aard dat hy brand alle sonde weg voor hom. En die probleem is, as ek en jy kies om in sonde te leef, en hy moet in daai lewe intree, dan gaan ons saam met die sonde verlore gaan. Want ons sal dit nie kan hanteer nie. God se lig, ons sal dit nie kan vat nie. Maar wanneer ons kies om vir Jesus te volg, wanneer ons kies om op Jesus te fokus,
dan kom daar hierdie moment van genade. Jesus wat in ons kom woon, die Heilige Gees wat in ons kom en die sonde in ons wegbrand. Want dan kies ons Jesus bo oor sonde. Dan kan God in ons kom woon. Ja. Ons leef in 'n uitdagende wêreld. Ons leef in 'n grendeltyd. Ons moes vir baie mense groet wat ons nie kan sien nie. Daar is van julle wat alle begrafnis moes gehad het, wat julle nie kan bywoon nie, want dit is net onmoontlik. Ons leef in moeilike tye. Ons kan nie eers meer eredienste saamhou nie. En ja, die Bybel sê dit is belangrik. Maar die vraag is, wat vra God van ons in hierdie tyd? Wat vra Jesus van ons in hierdie tyd? Hy vra, moenie afvallig raak nie. Moenie van die pad afval nie. Bly op hierdie pad. Wag op die Heilige Gees se beweging en werking in julle lewens. Net soos wat hy vir die disippels gesê het, gaan wag in Jerusalem vir die Heilige Gees om op julle te kom. Wag vir die Heilige Gees se werking in jou lewe. Moenie iets doen sonder dat die Heilige Gees dit so bepaal het nie. Moenie nou dat ons eie plannetjies maak dat ons in die moeilikheid gaan kry. Die Heilige Gees sal ons in waarheid lei. Ons sal die waarheid ontdek. Vertrou op Jesus Christus vir die opdragte wat hy aan ons wil gee. Vertrou op Jesus Christus. Vertrou dat hy met ons sal praat. Elke keer wat ons nou vir iemand tot sien sê, of het nou op die telefoon is, waar ook al, is vir ons 'n geleentheid om te dink aan Hemelvaartdag. Die disippels wat vir Jesus moes tot sien sê, en Jesus wat sê, ek het 'n belofte vir jou, ek sal die Heilige Gees vir jou stuur, om vir jou die waarheid bekend te maak. Vertrou my daarvoor. En ja, dan verstaan ons. Ons verstaan hoekom die disippels nie geweet het hoe om te reageer nie. Hulle moes wag vir die Heilige Gees. Vriende, ons gaan in die volgende 10 dae van môre af, gaan ons so 'n bietjie op 'n pad deur Openbaring stap. En op Pinksterfees, wat volgende Sondag is, gaan ons weer terugkom na hierdie gedagte toe met 'n openbaringsperspektief. Kom ons luister na God se woord en mag sy waarheid in ons 'n werklikheid word. En mag ons sy waarheid ontdek. Kom ons bid saam. Hemelvader, aan U kom toe al die eer, al die lof en al die aanbidding. Ja Here, ons wil U prys, ons wil U eer. Omdat U ons God is. Omdat U ons koning is. Ja Here, ons vra dat U ons sal seën met U wysheid en insig. Ja Here, ons kyk terug na dit wat U hier kom sê het. En dan sê ons vir U dankie dat die Heilige Gees in ons woon, dat U die Heilige Gees vir ons gestuur het, dat ons U waarheid kan hoor. Dat ons U waarheid by U kan ontdek. Ja Here, ons wil U prys daarvoor. Ons sê vir U dankie daarvoor. En ons weet dat dit vir die disippels 'n hartseer tyd was om vir U totsiens te sê. Maar Here, ons vandag verstaan wat U plan was. Nou dat ons dit kan sien. En nou dat die Heilige Gees dit in ons lewens kan verduidelik. Ja Here, seën ons in hierdie Pinkstertyd, dat ons werklik U stem sal hoor. Ja Here, dat ons nie ons ore sal uitleen na allerhande snaakse gedagtes toe nie. Na
allerhande vreemde teologieën nie. Maar Here, dat ons U waarheid in U woord sal soek. Here, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam.